Okay, Potchefstroom het ek Go Cars in die Medallie Ford vandag waar ons vir julle 'n Ford Ranger Raptor, soos jy kan sien hierso, 'n bietjie vir julle wil wys. En hierdie is die bakkie van bakkies, soos jy kan sien, in terme van krag, hoogte, uitstaan, uniekheid, alles is die Ranger Raptor soos hy net hierso is. Vol spec, alles gekit hier by Dally Ford. Jy kan sommer klaar reeds voorsien van die motion sensors wat jy al klaar kan raak sien, selfs hier op die bonnet kan jy sommer klaar sien 'n lekker kameratjie daar. Maar as ons gaan so 'n bietjie omstap, wil ek julle net al die goed van buite af wys wat lekker uitstaan. Weer eens, jy het lekker performance LED, weer eens daai C-clamp styl wat hulle gebruik op Ford. As ons 'n bietjie verder weg, mooi netjies afronding op die wiele, all-terrain tires natuurlik. 'n Lekker step hierso, ook 'n solid double cab bakkie met 'n lekker solid plek om vas te kan trap. En dan is 'n bietjie meer agter te beweeg, jy ook sien het 'n lekker shutter hierso vir 'n secure lock. En wat hierdie Ranger Raptor wat bietjie uitstaan, jy kan selfs jou remote vat en as jy net double klik op die remote, dan kan jy jou shutter oopmaak soos jy daar sien. Jy kan alles aan binne bære, jy kan hom double klik om te stop en jy kan weer double klik en hy sal vir jou mooi toe gaan weer. Alles handig hier van die remote af. En as jy bietjie net agter kom kyk, kan sommer ook mooi sien hoe die LED lekker uitstaan. Lekker dual exhaust hier agter met jou hak, alles reeds klaar. Weer eens reverse camera, ander motion sensors op die Raptor hierso. En natuurlik ons 'n bietjie specs gewys. Dis 'n 3 liter V6 twin turbo EcoBoost petrol wat onder die bonnet daarso is. Natuurlik is daar ook die 292 kW engine krag en 583 Nm torque wat hierdie Ranger Raptor vir jou op die pad kan gee. So Potchefstroom, kyk bietjie uit vir deel 2, ons bietjie vir julle binne wys in terme van die seats en die specs binne die Ford Ranger Raptor, maar as jy al klaar hou van wat jy buite sien, kom maak 'n draai by Dally Ford en dan sien jy julle hierso.